Vandag wil ek kortliks verduidelik wat die Vlugtelingbeheersentrum of VBS werklik is en hoekom dit so 'n belangrike departement is. Die VBS is nie 'n ontvangsarea nie. Dit is nie 'n plek waar mense instap en hulp vra nie. Die VBS is 'n beheersentrum, 'n senuweestelsel, 'n brein wat in 'n noodsituasie inligting versamel, verwerk en terugstuur sodat daar orde kan wees waar chaos dreig. Ons visie is eenvoudig maar kragtig: om deur 'n goeie kommunikasienetwerk enige situasie vinnig te verstaan, beheer te neem, lewens te beskerm en skade te beperk. In 'n tyd van anargie of grootskaalse onrus kan verkeerde inligting lewens kos. Regte inligting kan lewens red. Die missie van die VBS is om 24 uur kommunikasie moontlik te maak tussen vlugtelinge op die grond en die hoofkwartier. Ons bou verhoudings met alle rolspelers en skep 'n sentrale punt waar inligting saamvloei. Vanuit daardie punt word 'n duidelike veiligheidsbeeld gevorm. Die VBS bestaan uit 4 afdelings. Eerstens, monitering. Dit is persone wat verskeie radiokanale dophou. Hulle luister na boodskappe van vlugtelinggroepe en versamel rou inligting. Tweedens, kartering. Hier word daardie inligting op kaarte geplaas. Bewegings, bedreigings, veilige roetes, alles word visueel uitgewerk sodat patrone en risiko's duidelik raak. Derdens, verwerking. Hierdie span neem die gekarteerde inligting en stel gestruktureerde verslae saam vir hoofkwartier. Dit is hoë sekuriteitsinligting wat gebruik word om strategiese besluite te neem. Vierdens, TX of uitsending. Hierdie afdeling stuur weer nuttige, veilige instruksies terug na die vlugtelinge, sodat hulle geleer kan word na veilige gebiede. Dit is belangrik om te verstaan: Die VBS het geen direkte persoon-tot-persoon kontak met vlugtelinge nie. Alles geskied radio tot radio. Dit beskerm die integriteit en sekuriteit van die sentrum. Wanneer 'n vlugsituasie uitbreek, is die VBS een van die eerste departemente wat opgerig word. Dit kan in 'n gebou wees, 'n skuur, selfs 'n groot tent indien nodig. Basiese toerusting soos radio's, skootrekenaars, sonpanele en landkaarte word gebruik om die sentrum operasioneel te maak. Die doel is nie beheer om beheer se onthalwe nie. Die doel is orde, koördinering en beskerming van mense se lewens. In 'n tyd waar infrastruktuur kan faal en kommunikasie kan verbrokkel, word die VBS die verbindingspunt, die plek waar inligting nie verlore raak nie, die plek waar besluite nie in die donker geneem word nie. Kortliks, die Vlugtelingbeheersentrum is die strategiese hart van koördinering tydens 'n noodsituasie. Dit is gestruktureerd, gedissiplineerd en gefokus op een doel: om mense veilig te hê en verantwoordelike, ingeligte besluite moontlik te maak. Wanneer daar onsekerheid is, bring die VBS duidelikheid. Wanneer daar verwarring is, bring dit struktuur. Wanneer daar gevaar is, bring dit leiding. Maar uiteindelik rus die Vlugtelingbeheersentrum nie net op strukture en voorbereiding nie. Dit rus op 'n vaste Bybelse fondament. In 1 Korintiërs 14 vers 33 lees ons: God is nie 'n God van wanorde nie, maar van vrede. Waar chaos dreig, kies ons dus orde. Waar verwarring heers, kies ons duidelikheid en verantwoordelike leiding. Spreuke leer ons dat wysheid kom deur goeie raad. Die VBS leef daardie beginsel uit: om inligting te versamel, dit met insig te verwerk en verantwoordelike besluite moontlik te maak om lewens te beskerm. Ons vertrou nie net op tegnologie nie. Ons vertrou nie net op mense nie. Ons vertrou op die Vader se leiding en ons doen ons deel met getroue voorbereiding. Geloof en voorbereiding stap saam.